Goeiemôre broeders en susters. Ons is die Here dankbaar dat ons vanoggend hier by mekaar mag wees en dat die Here ons ook opgeroep het deur die werk van die Gees om ons gemeente om te kan loof en te kan prys en te kan dat ons versterk kan word deur die verkondiging van die evangelie. Ons offergawe is die blou sakkie is vir liefdesdiens en die silwer sakkie is vir die instandhouding van die erediens. Dan DV na die erediens is daar skribaatkommissie vergadering, ons vra ook julle voorbidding. Die skribaatkommissie is daar om al die administratiewe sake vir die kerkraadsvergadering wat DV volgende week sondag is af te handel. So ons vra ook u voorbidding in die regering van die gemeente waartoe die Here ook die amptenaars geroep het. Dan in lief en leed, met leedwese wat ons ook verneem van die afsterwe van suster Elsa Bronkhorst. Sy was vir 10 weke lank baie ongesteld geweest nadat sy 'n groot hartaanval gehad het. Sy het hartomleiding gekry en verskeie operasies aan die hart. Ongelukkig was die hart net nie sterk genoeg om dit verder te kon maak nie en daarom het sy ook in die wil van die Here afgesterf gister. Ons dink aan broeder Jan, haar eggenoot, as ook aan suster Minnie Besuidenhout, haar moeder en die res van die familie in hierdie tyd mag die Here hulle vertroos. Dan bid ons ook saam met suster Elna Dorfling, wie se suster terminaal is met kanker. Tannie Elna, mag die Here julle en julle familie ook dra in hierdie tyd en ons bid saam met julle vir vertroosting en krag en sterkte. Dan dink ons ook aan broeder Fanie Kreer senior wat ook maar baie swaar kry met die kankerbehandeling. Mag die Here julle familie ook dra en in besonder om ook dra in hierdie tyd en mag hy ook versterk word. Dan broeder Marius Jardien het 'n ruk terug geval by Nguenya en baie sleg seer gekry, spiere in sy skouer geskeur en van sy ander ledemate het ook seer gekry. Nou het broeder Marius die afgelope week weer geval en in die teenoorgestelde hand sy arm gebreek. Mag die Here hom dra ook in hierdie tyd en mag hy vertroos word met die Here se nabyheid. En dan laastens, broeder Frans Gerike het gisterand ook sleg geval, maar ons is die Here dankbaar dat oom vanoggend saam met ons in die erediens kan wees en ook die Here dankbaar dat oom die roeping van die Here opgevolg het en dat oom vanoggend as ouderling bevestig mag word. Baie sterkte ook daarmee en ons bid saam met oom in hierdie tyd. Dan broers en susters, is dit al vir die lief en leed en ook vir ons afkondigings, net ten slotte, jy word uitgenooi vir tee en koffie na die afloop van die erediens. Ons mag die Here na die woord en die seën groet, loof en prys. En ons doen dit met die woorde van Psalm 145. Psalm 145 gaan ook die fokus wees van ons prediking vanmôre. Tesame met die Heidelbergse Katekismus Sondag 50 gee ons vandag ons daaglikse brood. En wanneer ons dit bid, dan bely ons eerstens u naam, o Here, so hoog in heerlikheid, wil ek verhef vir ewig en altyd. U koningseer wat alle krone oorstraal, met ander woorde, die koninklike eer van die Here wat ver uitstraal bo die mag van enige aardse heerser of enige aardse koning, wil ek verhoog, wil ek hoog maak in onvermoeide taal. Psalm 145 vers 1, 2 en 3 na die woord en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onse Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Oh.
Kom ons bely ons geloof as gemeente saam met al die gelowiges deur alle eeue heen op alle plekke. Mag ons die eenheid van ons geloof in Christus ervaar deur dieselfde te glo op grond van die woord soos wat die Gees dit aan ons openbaar. En ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons hele erediens, broers en susters, is vanoggend daarop ingerig om werklik die voorsienigheid van God weer te verstaan aan die hand van die vierde bede. En watter invloed, watter uitwerking het die voorsienigheid van God op ons lewens? En ons gaan ook daarvan sing in Psalm 62 vers 4 en vers 7. Maar jy, my siel, swyg stil voor God. Met ander woorde, wees stil. Stilte beteken nie om op jou plek te wees noodwendig in hierdie konteks nie. Stilte beteken om rustig te wees, om in vertroue te wees. Beskikker van jou lewe en lot, die een wat jou lewe in sy hande het. Hy was nooit sy woord ontrou nie en hy sal nooit sy woord ontrou wees nie. God is my rots, 'n skans vir my. Hy sal my voetstap veilig lei. Ek hoef geen wankeling te vrees nie. Psalm 62 vers 4 en 7, wat ons ook in lees, vertrou nie op geroofde geld, die rannemag of handgeweld, of op die vastheid van jou gang nie. Dan word moet nie op jouself eers vertrou nie. Ons vertrou op die Here en die Here spreek ons vertroue ook aan, hy roep ons op tot vertroue in die wet, wanneer hy vir ons sê, hy is ons God, hy is die een wat ons gelei het, uit Egipte land, uit die slawehuis. En dit is ook 'n verwysing dat hy deur Christus ons gelei het uit ons sonde dood uit, en dat hy ons daarom opgewek het om lewend vir hom te wees, en deel van ons geloofs, lewend te wees in die geloof is ons geloofsvertroue. Kom ons luister na die wet van die Here en daarna gaan ons saam sing Psalm 62 vers 4 en 7. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou vir hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is,
en op die zevende dag te gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en het hy dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Heere jou God in jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Sy dienskneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of enigiets wat van jou naaste is nie. Here, ons Here, U naam is hoog in heerlijkheid, U majesteit en U almag en U heerlijkheid straal rondom U helderder as die son, groter as die hele hemel met sy eeuwenlange uitspansel. Ja, Here, die oggend verkondig U almag en U lof, veral hierdie oggend, rusoggend, waarin ons gewek is om U te loof, op een besondere manier, as broers en susters in Christus, hier by mekaar. Ons dank U, Here, dat U ons roep, dat U ons bekragtig deur U gees, sodat ons gelei kan word, om hier te wees. Ja, Here, veral, na een tyd waar ons daarvan ontneem is, mag ons nou weer by mekaar wees. En het is heerlik, Here, elke Sondag, twee keer. Ons dankie, Here, vir hierdie geleenthede. Ons dankie, Here, vir die rede om U te kan loof. En U voorsien self die rede vir die feestdag. U het U Seun voorsien, en sy opstanding is ons grootste rede om hier by mekaar te wees, grootste rede om feest te mag vier. As dit nie van U Seun was nie, Here, dan was ons niks. Dan het ons nog as onregverdiges in die oog gestaan, wat verdien word om met die helse pyn en lyding gestraf te word. Maar nou het U Seun gesterf. Hy is opgewek en hy sit aan U regterhand. En ons mag as vrygekoopte gelowiges hier in U huis by mekaar kom. Dat U ook vir ons 'n plek voorsien om so die eenheid van die gelowiges te mag beleef, is 'n wonder uit U hand. En Here, ons ook mag ook nou bid. Dit is ook 'n genadegawe uit U hand. En ons bid, Here, vir ons geliefdes. Ons bid vir die familie van Suster Elsa Bronkhorst, wat ook hartseer is met haar afsterwe, vir broeder Jan en Suster Minnie, die familie,
sal u hulle lei en vertroos, juist met die grootste rede om vertroos te word, en dit is Jesus Christus, wat die dood oorwin het vir ons. En elkeen van ons, Here, mag getroos lewe, ons broers en sisters in die geloof wat ons vooruitgegaan het, is by u. En hulle rus, Here, hulle rus van hulle sonde, hulle rus van hulle aardse werk, van al die moeite en verdriet wat ons nog moet ervaar. Here, ons bid ook vir broeder Fani, waar die uitmergelende siekte hom ook nou al lank aftakel. Ons bid vir sy vrou en sy gesin, sy kinders, sal u hulle ook bekragtig met al u seëninge in die hemele. Om te mag weet, Here, u is elke tree van die pad saam met hom. En ons vra, Here, as dit in u wil is, skenk genesing. Sodat hy ook kan verkondig die kragtige werke van u hand. Maar bo dit alles, skenk krag om hierdie beproeving ook te kan deurstaan in die geloof. En in weelde en in ongeluk altyd u te kan loof en prys. Ons bid dan verder vir elkeen, Here, wat bekommerd is. Vir elkeen wie se familie siek is. Elkeen wat onderwerp is aan die kruis van hierdie omstandighede waarin ons tans leef. Gee, Here, dat hulle met ryk hals en verlange sal uitsien en uitstrek na u wat hulle hoop in ons rots is. Here, ons dankie ook dat ons vanoggend mag beleef hoe u amptenaars roep en bevestig. Wil u ook dan, as het u wil is vir broer Frans seën in hierdie voorneme, en na die innerlike roeping ook vandag met die uiterlike roeping bevestig sal word. Seën en dra al ons amptenaars in hierdie gemeente, eet hulle geroep, gee hulle krag om te mag lei en te regeer deur u woord en gees, sodat u sal wees mense wat spreek nie, maar laat u spreek, en dat die koningskap van u seun Jesus Christus duidelik en sigbaar sal word. Lei ons in die woordverkondiging, gee dat ons daaruit ook versterk mag word, en dat ons in alle omstandighede ons vertroue en hoop op u sal stel. In Jesus Christus bid ons dit. Amen. Psalm 65 jubel verder oor die voorsienigheid van die Here. Ons sing dit in vers 1, 3 en 7. Ons sal ons in u huis versadig met hoogste guns bewys, met heilige goed wat u milddadig laat stroom uit u paleis. U antwoord ons in reddingsdade, gedig, groot is u mag. Ons prys die blyk, die teken van u genade, die vyand toon ons sag. Psalm 65 vers 1, 3 en 7. Oh.
gaan saam lees uit Psalm 145. En op grond van die woord kom ons belydenis uit die Herbers Katechismus Sondag 50. In besonder gaan ons op verse 15 en 16 ook fokus van Psalm 145. Een loflied van David. O my God, o koning, ek wil U verhoog en die naam loof vir ewig en altyd. Elke dag wil ek U loof en die naam prys vir ewig en altyd. Die Here is groot en baie lofwaardig en sy grootheid is ondeurgrondelik. Die een geslag prys U werke by die ander en hulle verkondig U magtige dade. Ek wil spreek van die glans van die heerlike majesteit en van U wonderbare dade. En hulle sal spreek van die krag van die vreeslike dade en die grootheid wil ek vertel. Hulle sal die gedagtenis van U grote goedheid laat uitstroom en jubel oor U geregtigheid. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Die Here is vir almal goed en sy barmhartighede is oor al sy werke. Al U werke loof U o Here en U gunsgenote prys U. Hulle maak melding van die heerlikheid van U koninkryk en spreek van die mag om aan die mense kinders sy magtige dade bekend te maak en die glansryke heerlikheid van sy koninkryk. U koninkryk is 'n koninkryk van alle eeue en die heerskappy duur deur die geslagte. Die Here ondersteun almal wat val, hy rig almal op wat neergebo is. Die oë van almal wag op U en U gee hulle spys op die regte tyd. U maak U hand oop en versadig alles wat lewe met welbehaag. Die Here is regverdig in al sy weë en goedgunstig in al sy werke. Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. Hy vervul die wens van die wat hom vrees en hy hoor hulle hulpgeroep en verlos hulle. Die Here bewaar almal wat hom liefhet, maar hy verdelg al die goddelose. My mond sal die lof van die Here uitspreek, nadat alle vlees sy heilige naam loof vir ewig en altyd. Die Here, althans vers 15, die oë van almal wag op U en U gee hulle spys op die regte tyd. U maak U hand oop en versadig alles wat lewe met welbehaag. Wat is die vierde bede? Gee ons vandag ons daaglikse brood. Dit is, versorg ons met alles wat vir die liggaam nodig is. Laat ons daardeur erken dat U die enigste bron is van alles wat goed is. En dat al ons sorg en arbeid ook en ook U gawe sonder die seën ons nie kan baat nie. Gee daarom dat ons ons vertroue van alle skepsele aftrek en op U naam alleen stel. Liefdes in ons Here Jesus Christus, elke dag bid ons. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons bid vir ons eet, dankie vir ons daaglikse brood, en so leer Christus ons ook om so reg te bid. En Christus leer ons die bede van die vierde bede in die Onse Vader, juist vir hierdie doel. Maar het is echter maklik om te bid, wanneer daar wel brood is om van te eet, nie waar nie. As die voorspoed van ekonomiese bedrywighede ervaar en die bankbalans positief is, dan maak die vierde bede vir ons sin. Dan ervaar ons die vierde bede in praktyk. Die situasie wat ons tans ervaar, is egter heeltemal anders. Ekonomiese welvaart is vir baie van ons lidmate en mense in hierdie land nie 'n realiteit op hierdie stadium nie. Werke is in gedrang, besighede maak toe. Boop word van brandstof tot kos elke dag duurder. Ons daaglikse brood word by die uur moeiliker en duurder om te bekom. Wat is die realiteit van die vierde bede wat die Here vir ons leer in ons lewe? Hierdie is dan seker een van die moeilikste bede om te beleef nie waar nie. Want dit het menslik gesproke natuurlik 'n direkte impak op ons lewe. Ja, die naam van die Here moet geheilig word. Ons vra dat ons hom reg sal ken.
Ons bid, laat die koninkryk kom, onderwerp ons aan die wil. Die wil van die Here moet dus geskied. Gee dat ek my hele lewe sal inrig volgens dit. Dit alles kan ons onsself nog geestelik inspan om te doen. Maar nou ons dagelikse brood. Ek kan nie mooi kyk om dit raak te sien nie. As daar nie brood is nie, as daar nie werk is nie, dan is dit so. Ek kan myself nie inspan geestelik om dit raak te sien nie. As daar nie werk is nie, as daar nie geleenthede is wat mense doelbewus uit die ekonomie hou nie, as daar nie meer krag is om te werk nie, wat is die uitwerking van die vierde bede? Weereens, vir die sake kan ons onsself nie geestelik inspan nie, broers en susters. Wat beteken die vierde bede vir jou? Geliefdes, ek verkondig aan julle die vierde bede waardeur die skepping, die Vader verheerlik vir sy versorging. Ons bid eerstens vir ons daaglikse brood om u te verheerlik. Ons bid tweedens vir ons daaglikse brood om ons te versterk. Ons bid laastens vir ons daaglikse brood om op u te vertrou. O my God, o koning, ek wil u verhoog in die naam loof vir ewig en altyd. Die inleiding van Psalm 145 stem ons gemoedere in 'n besondere uitdagende tyd. Dis 'n baie interessante stemming. Aangesien ons nie baie loflik voel wanneer ons uitdagings beleef nie. Eerder voel ons treurig. Veral wanneer ons nie die uitwerking van die vierde bede direk in ons lewe kan ervaar nie. Waar is die vierde bede wanneer ek my werk verloor weens hierdie COVID-19 pandemie? Waar is die vierde bede in hierdie tyd wanneer ons onseker is oor ons toekoms in hierdie land? Wanneer ons na die vierde bede kyk, broers en susters, veroorsaak hierdie bede op hierdie stadium meer vrae as wat dit noodwendig rustheid kweek, nie waar nie. Weereens, hoe ervaar ek die vierde bede, wanneer die bankbalans negatief is, en die vooruitsigte donker is? Om die vierde bede reg te verstaan, broers en susters, moet ons gaan kyk na die hele prentjie van die Onse Vader. Ons mag nie die bede van die Onse Vader uit mekaar uittrek en elkeen los van mekaar wil verstaan nie. Die Here Jesus sit dit in 'n spesifieke volgorde vir ons met 'n doel. En ons gaan hoor wat is hierdie doel. Die eerste bede laat die naam geheilig word. Soos ons hoor het, gee dat ons die reg sal ken deur die verkondiging van die woord. Ons hele lewe moet daarop ingerig wees om U te verheerlik. Laat U koninkryk kom, die tweede bede bewerk weer 'n wonder van die almag in my binneste. Gee dat ons gehoorsame burgers van die koninkryk sal wees. En regeer ons deur u woord en deur u gees. Laat u wil geskied. U wil is heilig, Here. Gee dat ons u wil sal doen sonder om anderster daaroor te dink. U kerk word geroep tot u diens. Laat ons die dienswerk as gelowige broers en susters uitvoer sodat U verheerlik kan word. Dit is tot dusver die fokus van al drie die eerste bedes. Ons bid dat God verheerlik kan word. In die lig hiervan bring Christus dan vir ons die inhoud van die vierde bede. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En heel eerstens sluit die doel van hierdie inhoud ook aan by die inhoud van die eerste drie bedes. Ons bid vir ons daaglikse brood, sodat ons U naam kan heilig, sodat ons U koninkryk kan beleef, sodat U wil in ons lewe kan geskied. In kort, sodat ons U kan verheerlik. En dit is juist die hele punt van Psalm 145, die digter besing die wonderlike skepingsmag van die Here. Hierdie lofpsalm is in werklikheid 'n belydenis oor die regering, die versorging van die Here, nie net in die lewe van die gelowige nie, maar in die hele skepping. In verse 15 en 16 word die doel waarom die psalmdigter hierdie wonderlike dinge kan sing vir ons duidelik. Die oë van almal wag op U en U gee hulle spys op die regte tyd. U maak U hand oop en versadig alles wat lewe met welbehaag.
Hier bid die digter nie vir sy dagelikse brood spesifiek nie. Eerder bely hy die Here as die bron van sy dagelikse brood. En die fokus van die vierde bede sluit hierby aan. Ons bely eerstens die Here as die gewer van ons dagelikse brood, wanneer ons dit bid. Daarom is die vierde bede ook 'n lofbede. U gee aan ons ons dagelikse brood, sodat ons U naam kan heilig, sodat ons U reg kan ken, sodat ons onsself aan U wil kan onderwerp. Die vierde bede is nie eerstens 'n gebed dat ons eie aardse ambisies moet vervul nie. Die vierde bede wek ons op om die taak te vervul waarvoor die Here ons geskaap het, waarvoor die Here ons in Christus verlos het. Om hom in alles te verheerlik. Dit is 'n gebed van belydenis wat ons aandag wegneem van ons eie sake eerstens na die heerlikheid van die Here toe. So mag ons aardse ambisies nie die eerste prioriteit in ons lewe inneem nie. Die vierde bede leer dit. Ons studies en ons skoolwerk mag nie veroorsaak dat daar nie tyd is om Bybel te lees en te bid nie. Ons beroep mag nie veroorsaak dat ek nooit tyd het om in die erediens te kom en die geestelike versorging van my huishouding afskeep nie. Ja, broers en susters, ons lewe in moeilike tye. Dit veroorsaak dat ons harder en langer moet werk om die einde van die maand die rekeninge te kan betaal. Ook hierdie uitdaging ken ons Hemelse Vader. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Gee tyd, gee geleentheid ook vir ons geestelike brood, Here. Leer my om nie my werk te plaas bo u eer nie, maar laat u eer altyd die hooffokus wees van my lewe. En so, broers en susters, verleen die Here geleentheid om twee keer op 'n Sondag hier in die erediens by mekaar te kan kom. Die Here gee tyd om huisgodsdienst te doen. Ons kan nie bid vir ons aardse brood terwyl ons geen begeerte het vir ons hemelse Vader se eer nie. Dan beteken ons daaglikse brood niks. En is die inhoud van die vierde bede vir ons leeg. En so sluit dit aan by ons belydenis. Versorg ons met alles wat vir die liggaam nodig is. Alles. Nie net fisiese brood nie, nie net ons fisiese kos nie, maar versorg ons met geestelike kos. Open die hand en vertroos ons in ons omstandighede. Daarom ontneem die negatiewe bankbalans en die kommer oor die ekonomie nie die vierde bede van inhoud nie. Ons bid om die Here te verheerlik. Ons bid eerstens vir ons geestelike kos, sodat ons kan verstaan wat die fisiese kos beteken. Wanneer ons wil eet en drink, sonder om die Here eerstens te verheerlik, broers en susters, dan oorleef ons. Dan lewe ons nie. Dan word Mammon die fokus van die vierde bede en nie ons hemelse Vader nie. Maar so is die inhoud van die vierde bede ook nie net geestelik nie. Dit is fisies ook. Daarom bid ons in die vierde bede vir die brood om ons te versterk. Psalm 145 se belydenis gaan verder raak in die vierde bede. En die tweede fokus van die Onse Vader se vierde bede is ook fisies van aard. Ons kan nie net altyd alles vergeestelik nie. Ons mag en ons moet ons daaglikse brood fisies uit die hand van ons hemelse Vader verwag. Die vierde bede dryf ons dus om te werk. Die beroep waarin die Here ons geplaas het, die studies waarin mee ons besig is, is ook die manier waarop hy voorsien aan ons daaglikse brood. So moet ons werk. So moet ons studeer. Volgens die beste van ons vermoë. Maar weer eens mag die doel van ons werk nie eerstens wees om te eet nie. En die vierde bede leer Christus ons om te eet sodat ons kan werk. Ons bid is dat God aan ons die geleenthede sal skenk om ons daaglikse brood wat hy in ons voorsien te kan benut.
Ja, as ons nie werk nie, sal ons ook nie eet nie, skryf Paulus duidelik in 2 Tessalonisense 3. Maar die werkgever, broers en susters, is nie die voorsiener van ons dagelikse brood nie. Die regering beleid bepaal nie of ek kan eet vanavond of nie. Dit is die Vader alleen wat ons kos gee op die regte tyd, soos wat ons lees in vers 15. En die konsep is eintlik bekend in ons broers en susters. As jy in die oggend opstaan vir die werk toe gaan, wat is die eerste ding wat jy doen? Jy eet. Jy eet om te kan werk. Geen mens kan op 'n honger maag werk nie. God roep ons tot werk. God versterk ons sodat ons kan werk. Dit is sy wil dat ons moet werk. Ons gebede moet altyd gefokus wees op die wil van die Here. Gee ons krag, gee ons geleentheid. Versterk ons vir die werk wat op hierdie stadium geen vreugde bied vanweë die uitdagings nie. Hoeveel van ons beleef dit nie tans in ons werke nie? Ons is daar omdat ons daar moet wees, nie omdat ons daar wil wees nie. Ja, die Here voorsien ook daardie negatiewe omstandighede sodat ons daarin hom kan verheerlik, sodat ons daarin kan beleef hy alleen is die gewer. Spaar ons dan van moedeloosheid in ons beroepslewe, sodat ons nie ywer sal verloor nie. Veral in 'n tyd wat ons beleef hoe die deure vir ons toeslaan en die geleenthede skaars word. Gee dat ons nie sal opgee om ons talente te beoefen nie. Nie sonder krag sal sit en nie tou opgooi nie. Versterk ons geestelik, versterk ons fisies met ons daaglikse brood, sodat ons in weelde en in ongeluk altyd deur U naam kan loof en prys. Die doel, hoekom ons die vierde bede bid, en ons sê dit reguit, is nie sodat ons kan ryk word in die oë van die wêreld nie, maar sodat ons bekragtig kan word eerstens. Sodat ons gelowige kinders krag kan kry om deur ons fisiese arbeid ook die Here te eer. Christus leer ons in Matteus 6 dat môre se bekommernis nie die fokus van ons lewe mag wees nie. Ons omstandighede, broers en susters, is nie ons God nie. Ons omstandighede is nie die een wat voorsien nie, is dit? Nee, broers en susters, daarom mag die bekommernis oor ons omstandighede nie die een en al word nie. Dit mag nie die een wees wat ons lewe beheer, wat ons vreugde van ons ontneem nie. Dan word ons omstandighede ons God as dit die geval is. Die vierde bede leer ons bid om ons vertroue af te trek van regerings en werknemers, van ekonomiese beleide en wêreldmagte. Daarom bid ons in die vierde bede vir ons daaglikse brood om ons vertroue in U te kan bou. Nou ja, dit is maklik om te sê, moenie dat die omstandighede jou lewe beheers nie. Maar die werklikheid bly nog steeds nie waar nie. Baie van ons is uiters bekommerd oor ons omstandighede. Baie van ons sit in hopelose omstandighede menslik gesproke. Watter invloed, watter praktiese invloed het die vierde bede dan op ons lewe? Werk dit nog om dit te bid? Eenvoudige vraag. Ons bid vir ons daaglikse brood, maar ons ervaar daagliks hoe ons brood al hoe minder en minder word. Is daar nog rede om te bid? Is daar nog rede om te vertrou dat die Here sal voorsien? Om hierdie saak te beantwoord, moet ons seker die teenkant ook in ag neem. Het bekommernis en wantrou al ooit enigiemand se omstandighede verander? Was daar uitkoms vir jou toe jy ophou bid en toe jy vertroue in die Here verloor het? Inteendeel, dan is daar werklik niks waarvoor ons as mense kan lewe nie. En ons sing dit ook in Psalm 27, as ek op aarde omring deur soveel droefenis en dood en rou, nie meer sou glo dat ek in hierdie lewe die goeie van God se hand op sal aanskou, dan het ek lankal in my druk versmag. Wees sterk, my siel, wees altyd sterk en wag. Die Here sal hoor en op jou roepstem merk. Hy sal jou weer met nuwe krag versterk. Christus leer ons dit ook in Matteus 6 vers 30. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in die oond geword en gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir hele klein gelowiges.
Christus praat hard en recht met ons broers en zusters. Maar hoeveel van ons staan nie op die randjie van moed verloor nie? Hoeveel van ons vertrouwen is erg bezig om te wankel in hierdie tye en is menselijk? Daarom vertrouwen ons op onszelf niet, maar op die Heere, want ons wankel, God wankel niet. En ons hoor, dit helpt niet meer om die Heere te verheerlik niet. Dit helpt niet meer om te bid voor ons dagelijkse brood niet. Dit het geen toepassing op mijn leven niet. Met hierdie bekommernis kom gee die Gees ons in vers 15 weer richting. Die oë van allemaal wacht op u. En u gee hulle spys op die rechte tijd. Met die rechte tijd, dis wat Christus ons leer in aansluiting met Psalm 145. Ja, beplanning vir môre is belangrijk. Ons gaan leer dit by die muur. Maar ons beplanning is ook nie ons God nie. Die skrif is duidelik, die Heere gee op die rechte tijd. En die Heere gee op die manier soos wat hy dit bepaal het. Ons moet vertrou op die tijd en op die manier wat die Heere bewerk. Dit is wat die vierde beere ons leer. Hierin mag ons nie twyfel, die broers en sisters. Ons moet het aanvaar sonder om terug te kabbel met voorbeelde uit ons omstandighede. Die Heere het gesorg dat ons deur die werk van Christus sy naam kan ken om dit te kan heilig. In Christus het die koninkryk van die Vader vir ons realiteit geword. Ons is sy kinders en stand is onder sy regering. Christus openbaar aan ons die wil van die Vader, sodat ons daar volgens kan lewe. En kort, deur die werk van Christus is ek en jy kinders van die Vader. So die Vader eerstens verlossing voorsien deur sy Seun. Dit is die werklikheid waarop ons ons vertrou moet bou in hierdie onsekere tye. Die verlossing in Christus gee aan ons die sekerheid dat die Here sal voorsien. Ons daaglikse brood op sy tyd en op sy manier. Nie omdat ons het verdien nie, broers en susters. Ons verdien niks. Ons verdien nie eers om die onse Vader te bid nie, maar omdat ons deur Christus kosbaar is in die oë van die Vader, daarom mag ons dit bid. In vers 20 bevestig die Gees dit aan ons. Die Heere bewaar allemaal wat om lief het. Hy rig die wat moeg is weer op. Vers 14, omdat hy naby aan ons is, deur sy Gees wat aan ons geskenk is. Vers 18, ons kan vertrou daarop, dat hy na ons hulpgeroep sal luister. En sluit af. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Nie vandag môre se brood nie, maar vandag vandag se brood. Gee ons vandag die krag om nie in alles te kan verheerlik. Gee ons die rede om nie ons omstandighede te gebruik as 'n rede om nie meer te bid nie, maar dat die verlossing van u Seun die rede is waarom ons bid, waarom ons vertrou. Gee dat ons elke gawe sal gebruik om u te loof en te prys, dat dit die rede is waarom ons vra vir daaglikse brood. Gee dat ons versterk sal word om ons daaglikse taak uit te voer te midde van uitdagende omstandighede. U is die bron van ons krag, sodat ons werk kan uitvoer met ywer en krag. Gee ons vandag ons daaglikse brood, sodat ons op U alleen sal vertrou. Ja, Here, werklik, die oë van almal wag op U, en U gee hulle spys op die regte tyd. Here, U maak U hand oop en versadig alles wat lewe met welbeha. Die wonderlike belydenis van die vierde bede. Amen. Kom ons antwoord deur saam te sing in Psalm 23. Die Heere wat ons herder is, wat ons lei, wat ons bewaar, wat ook ons voorsien geestelik en fisies, U bring vir my die tafel en gereedheid, my hoof druip olie en my beker vloei van wyn. 'N bron van goedheid stroom vir my gedurig, dit is my gees se vreug, my vyande pyn, dit kroon my lewe met u welbeha. Die welbeha is 'n werklikheid, die wil van die Here wat, of althans kom ons stel dit so, die goedheid van die Here wat in sy wil aan ons bekend gemaak word.
en in u huis, in die teenwoordigheid, daar bly ek al my dae. Psalm 23 vers 1 en 3, daarna gaan ons saam bid. Susters, jy kan maar sit. Ons gaan oorgaan om broeder Frans te bevestig in die ambt van ouderling. Broeder, jy kan maar asseblief hier voorkom staan vir die formulier. En in die formulier word vir ons uiteengesit wat die werk van die ouderling behels, soos wat vir ons geleer word in die woord van die Here. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, jy weet hoe ons nou al verskillende male die naam afgekondig het van ons medebroeder, wat as ouderling van hierdie gemeente verkies is. Ten einde dit te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy ambt bevestig mag word nie, aangesien niemand egter enige wettige beswaar teen hom voorgelê het nie, sal ons hom nou in die naam van die Here in sy ambt bevestig. Vir die doel moet u broeder, wat bevestig word, en ook allemaal aanwesig, eers uit die woord van God een kort uiteensetting hoor, van die instelling en ambtswerk van die ouderlinge. Een ouderling is iemand wat die diens van regering in die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord regeer en versorg volgens die gawes wat die Gees aan hulle gegee het. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbouing van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderling, geliefde broeder, word u geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toevertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam, wat onder leiding van en saam met die bedienaar van die woord die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is dit nodig dat die ouderlinge die woord van God deeglik ondersoek, en hulle in die rykdom van die evangelie verdiep. Die opdrag as ouderling is dus die volgende. U moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind, dat die woord en sakrament gereeld en suiwer bedien word, en dat die sakramente heilig gehou word. U moet daarop let dat die bedienaar van die woord, die ouderlinge en die diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdragte uitvoer, en u moet die bedienaar van die woord met goeie raad bystaan. U moet sorgvuldig let op die leer en lewe van elke lidmate en alle Christene met raad en troos bystaan. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en hulle sondes voortlewe, moet die kerklike vermaning en tug opgetree word. En die wat berou het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. U moet veral oor die leer en wandel van die bedienaar van die woord toesig hou,
zodat alles tot opbouwing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. U moet ook die afvalliges en die heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader Christus sy kerk. Broeder, u het gehoor wat die opdracht is. Ons vraag u nou om oprecht op die volgende vraag te antwoord. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig dier die gemeente van God en daarom dier God self tot die heilige dienst geroep is? Glo u dat die heilige skrif die woord van God is en dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat en verwerp u alle leringe wat daarmee in strijd is? Beloof u om die goddelike opdracht getrou en met ijver in ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te leven? Beloof u om u aan die kerkelijke vermanings en tucht onderwerp as u miskien in leer of lewe afwijk? Broeder Frans Gericke, wat is hierop die antwoord? Mag die alvermoende God en Vader u sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werkzaam te wees. Wees dan, ouderlinge, ijverig in die regering van die gemeente. Wees soos wagters oor die huis van God. Vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte. Gee daarop acht dat die leer suiwer gehou word en aan die gemeente vroom lewe. Wees getrou in die diens en wees een goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir jouself een eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, broers en susters, ontvang hierdie broer as dienaar van God. Stel u ijverig onder sy toesig en regering saam met die res van die kerkraad, want hulle waak oor u lewe en sal eenmaal daarvan rekenskap moet gee. Dink, broers en susters, aan die ouderlinge in u gebede. Maar omdat ons dit nie uit onszelf kan doen nie, laat ons daarom die almagtige God aanroep. Ons Vader, ons dank u dat u hierdie broer deur die Gees gelei het om die roeping op te volg. Ons bid u, gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het om sy diens te verrig. Skenk aan hom wysheid, skranderheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom genade om getrou in die diens te volhard en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën, Here, die gemeente waaroor u hom gestel het. Maak elkeen gewillig om hom aan die vermaninge van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer terwille van hulle roeping. Laat so die heilige naam geëer word in die ryk van die Seun Jesus Christus kom. Ons Vader, ons bid dan ook verder dat u met ons elkeen sal wees en dat die verkondiging van die prediking vir ons realiteit sal wees. Gee dat u alleen die bron van ons vertroue sal wees. Staan ons by in die dienswerk waar die ons geroep het, in ons beroep as ook in ons roeping. Dat beide die naam sal verheerlik. Ons bid vir uitkomst, Here, waar dinge moeilik gaan. Gee aan ons ons dagelikse brood. Ons bid het, Here, nie omdat ons het verdien nie, maar ons bid het in opdrag van u Seun Jesus Christus en ook by die nederige belydenis dat u dit alleen verhoor en wil verhoor, omdat u Seun vir ons sondes gesterf het en ons as die kinders aangeneem het. Dra ons deur hierdie dag, Here, en gee dat ons ook vanavond weer sal merk op die stem van die Gees en as gemeente ywerig hier in by mekaar sal kom om u te loof en te prys. Dra ons deur hierdie dag en gee dat ons ook mag rus, Here. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Dankie, broeder. Ons gaan verder saam sing Psalm 145. Ons sing daarvan vers 6, 9 en vers 10. Al wat deur hom die aansyn mag geniet, is met 'n stroom van goedheid mild oorgiet,
Daar buiten juig, hoor en ongehoor, sy kreatuur, alles wat hy geskaap het, die ganse skeppingskoor. En dan ook verder vers 9, daar is oe wat in sterk verlange smag, hiermee bid ons en belei ons. Hulle wag op u, ja alle skepsels wag, u spysigel, u wonderdaad te leen, u versadigel en strooi een volle seën. Psalm 145 vers 6, 9 en 10 ten slotte. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en hy sal in julle sy vrede gee. Amen. Broers en susters, ons sien mekaar DV vanaand om 6:00 weer. Geseënde dag vir julle.